Dis tyd vir die eerste veldfokus van hierdie seisoen en ek sien baie uit daarna om dit aan te bied. Nou veldfokus is seer sekerlik die mees populêre deel van die program, so kry jy foto's en video's van jou ongelooflike ervarings in natuur in die pos, want soos gewoonlik is daar groot pryse om te wen. Jy kan jou inskrywingspos na posbus 417 Lyndhurst 2106 of jy kan dit sommer per e-pos stuur. Maar laat ons nou nie verder tyd mors nie. Hierdie steenbokkie is naby Isatara in die Kreer Wildtuin deur C.A. Pieterse van Modimolle afgeneem. Die bokkie was so oorstelp van vreugde dat 50-50 terug is op die lig dat dit sommer vir ons 'n dansie gedoen het. Nou steenbokke is alleenlopers. Hierdie video is nie heeltemal so duidelik nie, maar dit blyk dat nie een van die diere horings het nie, so ons dink hierdie is dalk 'n ooi in haar kleintjie of dalk net twee diere wat toevallig saam is. Dis ongewoon vir 'n steenbokkies om te dans, maar daar is 'n paar moontlike verduidelikings hiervoor. Eerstens, die dier het dalk net 'n botvlieg in sy neus. Maar die botvlieg is 'n parasiet waarvan die larwe in die neusholte van die bokke broei en groot ongerief veroorsaak. Tweedens het die dier dalk haar vererg deur iets anders en hierdie interaksie spoor die ander bokke aan om te reageer in 'n territoriale kopstampery. En derdens staan die steenbokkie dalk maar net op mure wat byt of hierdie is eenvoudig net onverklaarbare territoriale gedrag. Hierdie inskrywing is ingestuur deur Jaco Stapelburg wat dit in Sabi Sand op video vasgelê het. Bromvoëls is vraatsigtige en onverskrokke roofdiere wat slange en skilpaaie en bykans enige dier wat hulle kan oorrompel sal vreet. Wat nie baie moeilik is met so 'n stewige snavel nie, maar daar is 'n kinkel in die kabel. Terwyl Jaco hierdie toneel geniet het, het twee renosters doodluiters ingeslenter om ondersoek in te stel wat die bromvoël mee doenig was. Die arme ou bromvoël. Ten spyte daarvan dat hy so groot voël is, het hy seker maar klein en nietig gevoel teen hierdie massiewe diere. Hy laat val sommer die pofadder net daar en stap versigtig weg, soos of hy wil sê: "Jammer julle ouens, ek doen niks verkeerd nie, hoor." Een renoster het tot by die slang gestap en so 'n bietjie daaraan gesnyf. Die renoster stap daarna weg en die bromvoël kon weer sy vangs optel en 'n ander plek gaan om verder te eet. François Libbe en Andreas Klauber het voor hy sitplekke gehad by die stryd van die bomslang en die muisond, vertoon by 'n wildbesigtigingstoer slegs by die Kreer Wildtuin flieksaal. Ons hoofkarakters is aardsvyande, die muisond en die bomslang. Dit lyk of dat die muisond is wat die stryd begin het. Ons bomslang was om 'n tak gekrul toe die muisond dit aan die kop beet kry en van die boom swaai. Die muisond hang aan die slang, swaai van kant tot kant en byt herhaaldelik. Lyk asof die slang nog geleef het en spuit uit daarvan dat dit so vol bloed was. Die kwaai muisond het dit aanhou byt amper 45 minute lank en die kykers het begin dink dis alles verlore vir die arme boomslang. Maar dit lyk of die slang tog 'n byt ingekry het. Hierdie muisond was egter ongelooflik taai en dit lyk of hy tog die geveg wen. Uitslag van die saak is egter nog hangende. Steeds by slange. Hier sien ons hoe 'n olyfringslang 'n ander olyfringslang eet. Hierdie is ingestuur deur Carol Field. Hulle het pas teruggekeer van die Kreer Wildtuin en was baie gelukkig om hierdie twee slange te sien veg. Hulle het mekaar penorent in die keel beet gekry en in mekaar opgerol, maar na 'n rukkie het dit gelyk of die groter slang die kleiner een oorrompel en hy het dit in die bosse langs die pad ingesleep. Nou Carol wil baie graag weet of die twee in 'n gebiedsgeveg betrokke was en of die groter slang die kleiner slang 'n bloot vir 'n middagete aangesien het. En ons weet dat olyfringslange bekend is daarvoor om nie net paddas, akedisse of muise te eet nie, maar ook ander slange. Hierdie slange het al swart mambas en selfs pofaders geëet. Jy kan selfs sien hoe die kleiner een die groter slang wat 'n stewiger greep of byt het, self probeer byt. Laastens, die feit dat hulle in mekaar opgerol was, is 10-10 'n verdedigende posisie. So om jou vraag te beantwoord, Karel, die kans is goed dat die groter slang dalk net honger was. Ons laaste inskrywing vanaand is 'n video van 'n slang wat 'n panna in die water eet. Dis ingestuur deur Daleen Bly en is geneem terwyl sy in die Cederberge was. Die merkwaardige ding van hierdie inskrywing is hoe die slang die panna vang en met al die gestooi uiteindelik in die water opeindig. Dit lyk of die slang 'n besluit moet maak of hy die panna onder die water klaar moet eet en sodoende die risiko loop om te versuip of die panna laat gaan en honger ly. Uiteindelik kry die slang dit reg om die panna onder die water in te sluk en swem daarna heel gelukkig weg. Wanneer 'n slang iets groot in vergelyking met sy liggaamsgrootte insluk, wat meestal die geval is, kan dit gebeur dat die kos sy lugweë afsny. Dis hoekom slange gewoond is daaraan om vir lang tyd hulle asem in te hou, wat natuurlik baie help onder water ook.
Oh, that's all these slippery, speedy, swimming snakes we have time for tonight. But send me those entries and we'll see you again next week.